Waarna sien julle die meeste uit vanaand? So ons is hier vir Marley. Vir Marley, Sy is vir Marley, ons beste vir Marley. maatjie en ons support. Ek het actually die fliek al gesien by Silwerskermfees, maar intussen ja, amper 'n jaar later is daar, ek weet, dit's baie in die editing verander en so ek sien uit om te sien wat intussen met die fliek gebeur het. In terme van Afrikaanse films, is julle opgewonde oor waarheen hierdie nuwe genre op pad is? Ja, ek dink hierdie spesifieke genre word onderskat actually. Nou omdat soos dis so goed. Like letterlik Marley se aksietonele is, ek kan nou sê vooraf, is so amazing. Maar dit sal nooit geklassifiseer word as 'n kunsfilm of wat ook al nie, maar dit is 'n fenomenale aksiefilm. En ek dink dit is wat is die woord? Underrated. Ja. 100%. Vir my dink ek ons is begin wegbeweeg heeltemal van die romcoms af. Hier en daar kom dit weer terug. Ek dink dis goed dat ons 'n bietjie in die aksie ingaan. Ek weet nie presies wat om te verwag nie. So ek neem aan as Marley aksie moves doen, gaan sy 'n bietjie meer van 'n aksiefilm. So ek dink dit is iets wat ons moet waag, 'n bietjie iets nuuts inbring. Ek bedoel, ons het nie nou hier al die resep oor en oor en oor en oor en oor gesien en is elke keer 'n sukses, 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 sukses. So kom ons probeer iets anders. As dit flop, het jy ten minste iets anders probeer. Maar ja, so ek sien baie uit. Dis vir my die grootste voorreg dat ek vanaand genooi is om hierdie ongelooflike première te kan bywoon. En ek sien uit om te sien wat die akteurs in die fliek gaan doen. Dis wow. Hoor, waarna sien julle die meeste uit met hierdie film? Hoorie, ek sê net vir Jaco, premières oor die algemeen is altyd baie lekker. Dit is altyd so opwindend om al die mense weer te sien, maar vir vanaand se fliek, ek is 'n groot aanhanger van Quentin Krog. So ek sien nogal uit om te sien wat hy met hierdie fliek gemaak het. Ek dink dis waarna ek die meeste uitsien, die storielyn. Ja, ek mis Frank Oppenheimer in 'n storie, so ek bly om te sien in die nuwe fliek. En dit lyk vir my soos 'n lekker misdaadsdrama wat nogal een van my gunsteling is en ek bly dis in Afrikaans. So ek sal opgewonde. En Benny is nou vanaand ook vir die eerste keer in 'n hoofrol te sien in hierdie film. Het julle enige verwagtinge daar? Ek is 'n Benny fan ook. Ek is 'n klomp mense se fans hier by hierdie fliek, maar ek sien baie uit. Ja, ek dink die verwagtinge is hoog. Ek dink hy gaan dit baie goed afvoer. Goeienaand, Len Miller en Chanel. Baie welkom by die première van Ander Mens. Dankie, is lekker om hier te wees. Het julle enigstens die lokprent gesien vooraf? Yes, ek het. Het jy? Ja. Ek het 'n geleentheid gehad daarom om die fliek te sien laas jaar by Silwerskermfees toe dit gepremiere het. So ek is baie excited dat Len dit ook sien, hoor wat hy dink. Ja. Jy het nou nie dit gesien nie. Wat is jou verwagtinge van die film? Wel, ek sien baie uit. Ek hou van Benny se styl, tipe musiek, tipe goede wat hy doen, jy weet. So ek hou van sy sin vir humor en daai tipe goede. So ja, as ek kan sien wat hy doen met Hotel, kan ek net weet wat hy hiermee aangevang het. So ek weet nie. Heeltemal anders, so that's O, regtig? Ja, heeltemal. So ek sien baie daarvan. Enigstens die ek hoor Marley het ook 'n ander tipe rol wat gaan wees. Het julle Ja, dink julle daarvan? presies. Sy's ook talentvol, man. Baie talentvol. Ek dink dit is cool om vir Marley uiteindelik in 'n lekker proper groot rol te sien wat sy verdien. Sy is 'n ongelooflike aktrise. Iemand wat al baie jare deur teater en deur reekse en so gekom het en ja, ek is excited om haar te sien, maar daai lekker fresh haircut van haar. Ons het al gehoor van lang tyd van Quentin Krog en die oploop tot hierdie nuutste Afrikaanse film. Het julle enige spesifieke verwagtinge van hierdie film? Vir my is dit net altyd opgewonde om te weet dat weer eens Afrikaans is. Ek dink mense is in 'n situasie waar mense soveel as moontlik Afrikaanse films wil maak en wil sien. Ons almal weet Quentin het 'n geskiedenis wanneer dit kom by die maak van films. Ons weet almal wat se tipe werk hy doen. As mens kyk na die rolverdeling, ek is 'n Benny fan oor die algemeen. Ag, en so ook baie van die ander. So ek dink die rolverdeling gee al klaar of verklap alreeds baie van die film. So mens sien uit om te sien wat elkeen gaan doen. Wel, alles wat jy gesê het, een dankie. En nee, ek dink wat vir my lekker is, is om te sien dat Quentin soveel werk in dit insit. Dis altyd lekker om te sien wat hy as regisseur met akteurs gaan regkry. En die vorige keer wat hy en Benny saamgewerk het met vir die film was net amazing geweest. So ek sien bietjie uit om te sien dat Benny in die hoofrol is. Wat gaan hy nou doen? So dis lekker, ja, sien uit. Ja. En ook aan ons weet die genre is klein bietjie anders, bietjie meer ernstig. Mens kan amper al vergelyk met Vuil Wasgoed waar Benny wat eintlik maar 'n komedie was, maar hierdie klink wel bietjie anders. Dink julle die Suid-Afrikaanse mark gaan dit goed opneem? Ek hoop so. Ek dink Benny is dis tyd dat Benny sy vlerke sprei en bietjie iets anders doen. Hy's altyd die comic relief en altyd bietjie iets snaaks, maar daar's 'n ernstige kant aan hom wat min mense ken. So ek sien uit om te sien wat gaan gebeur en ek dink die Suid-Afrikaanse mark moet net asemhaal en dit 'n kans gee en dan gaan hulle daarvan hou. Ek dink enige akteur wil graag die mark ook uitdaag en wil graag vir die kykers ook sê, jy weet, dit is wat akteurswese is. Jy wil graag jou vlerke sprei, jy wil graag wys dat jy veelsidig is en 'n film soos die, dink ek, gaan dit juis die geleentheid skep daarvoor.